Ons gesels vandag oor 'n nuwe realiteit, waar ons konstant in 'n aangeskakelde wêreld leef. Ons werk aanlyn, ons lewens is aanlyn. En selfs wanneer ons nie by die werk is nie, is ons konstant aanlyn aangeskakel. Saam met ons is Carla de Weer, 'n sosiale media regskenner. Sy werk by The Digital Law Company. Carla, baie welkom en baie dankie dat jy saam met ons gesels vandag. Baie dankie, is lekker om hier te wees julle. Carla, wat is die effek om hierdie op heeltyd aangeskakel en aanlyn te wees op verhoudings en gesinne en op mense? Ek dink die heel grootste ding is dat ons verby mekaar lewe. Ons lewe op 'n daaglikse basis verby mekaar. Ons sit nie meer om 'n tafel en gesels met mekaar oor wat weet terwyl ons eet nie. Ons is gegom aan hierdie skermpies van ons. En ek dink ons verloor daai intimiteit met mekaar op die ouende van die dag, want niemand gee my om hoe was jou dag gewees nie, want ek sal veel eerder op my foon sit op Instagram en net scroll en scroll en scroll sonder om enigiets te sê of te doen. Men gaan kyk bietjie na restaurante ook, as jy uitgaan vir 'n middagete en jy gaan sit by 'n tafel en jy en jou vriendin is daar en julle gesels actually met mekaar, hoeveel mense om julle sit nie met hulle fone en het glad nie meer 'n conversation met mekaar nie. Gaan kyk bietjie ook dit en is so interessant. Gaan kyk bietjie na die eksperiment wat gedoen was by UCLA. So rukkie terug. Daar was 'n foto gewees van 'n meisie. Hulle het die foto gedupliseer. Presies dieselfde foto. Vir die een foto 9 likes gegee, vir die ander een 857 likes. Hulle het hierdie foto op 'n skerm gegooi saam met die likes onder en hulle het die meisie ingenooi en haar op 'n stoel neergesit en die foto's vir haar so gewys. En vir haar gesê kies eene. En dat sy vasgegloei dat sy lelike gelyk het in die foto met die 9 likes. Dat sy daai foto wou afhaal van die internet af en net geglo het sy lyk nie so mooi soos die foto wat die baie likes het nie. En ek dink dis die ander groot ding van hierdie aangeskakelde wêreld. Ons lewe in so 'n onrealistiese wêreld aanlyn dat ons populariteit en skoonheid bepaal word deur hartjies en deur followers en deur likes en om famous te wees op Instagram is soos om ryk te wees in Monopoly. Dit beteken absoluut niks op die ouende van die dag nie. So ons moet ophou om in hierdie realistiese wêreld te lewe en bietjie meer present wees tussen mekaar en hierdie intieme verhoudings tussen vrou en man, pa en seun, ma en dogter, oupas en oumas, kry daardie terug en gesels actually bietjie met mekaar en wees present. Sit die foon weg. Dit is nie nodig om heeltyd op jou foon te wees nie, want dis hierdie onrealistiese wêreld op die ou einde van die dag waar jy iemand 99.9% van die tyd is wat jy eintlik nie is in die regte lewe nie. Dankie Carla. En ek dink met hierdie online wêreld, die realiteit van dit wat ons trek nou hierdie skerms toe is daar ook inhoud wat nie vir alle oë en ore bedoel is nie, maar wat almal tot toegang het. Watse uitdagings dink jy is daar wat ons tans gaan hê met dit? Absoluut, weet jy, ek dink die belangrikste ding wat ons moet besef is dat die internet geen vlakkant het nie. En as jy toegang het na die internet toe en jy toegang na 'n smartphone of 'n smart device toe, dan gaan jy op 'n stadium op inhoud afkom wat nie vir jou oë bedoel is nie. En ek praat nou spesifiek meer kindergewys, weet iemand onder die ouderdom van 18 jaar. Die Films and Publications Amendment Act sê dat enige iemand wat pornografiese materiaal kyk wat onder die ouderdom van 18 is, 'n minderjarige. Dit is onwettig in Suid-Afrika en jy mag dit nie doen nie. So dan kan mense dit nou verder vat en dan gaan kyk jy na die definisie van kinderpornografie. En kinderpornografie, die definisie volgens wetgewing, is nie 'n kaal foto van 'n persoon wat onder die ouderdom van 18 is nie. Die definisie is baie breër as dit. So dit kan 'n foto of inhoud wees, gesimuleer of 'n regte foto, maar sodra daardie foto erotiese gevoelens stimuleer by die ontvanger van die foto, dan is dit kinderpornografie. So, dit hoef nie noodwendig 'n kaal foto van 'n minderjarige meisie te wees nie. Dit kan 'n foto wees van 'n meisie in haar bikini. Dit hang af watter tipe gevoelens gestimuleer word by die ontvanger van die foto. Maar nou kan ons verder af van die wet beweeg en jy kan gaan kyk na die Child Justice Act. So, dit bepaal jou toerekeningsvatbaarheid, jou kriminele toerekeningsvatbaarheid, wanneer ek actually krimineel vervolg kan word. En dit was altyd 10 gewees, dit het opgeskuif na 12 toe 'n paar jaar terug. So onder die ouderdom van 12 het jy geen kriminele toerekeningsvatbaarheid nie. Tussen die ouderdom van 12 en 14 is jy hof nie regtig seker nie. So hulle begin vra soos na wat skool toe gaan jy? Wat is jou morele waardes en beginsels? Uit watter huis uit kom jy? Ken jy die verskil tussen reg en verkeerd? Weet jy wat die gevolge tot jou aksies gaan wees? En as hulle min of meer al daai vrae kan reg antwoord, dan jy kriminele toerekeningsvatbaarheid vanaf die ouderdom van 12 in Suid-Afrika. En bo die ouderdom van 14 in die oë van die reg word jy behandel as 'n volwasse
persoon, want dan het jy vol kriminele toerekeningsvatbaarheid. So nou gaan dink jy aan die definisie van kinderpornografie, en dat enige kinderpornografie onwettig is in Suid-Afrika. Die vraag daarvoor, die uitstuur daarvan, die neem daarvan, die besit daarvan. En boor die ouderdom van 14 het jy vol kriminele toerekeningsvatbaarheid. So gaan doen die wiskunde. Ek meen, dis groot moeilikheid op die einde van die dag. En dan gaan kyk jy bietjie na jou siviele toerekeningsvatbaarheid in Suid-Afrika. Siviele toerekeningsvatbaarheid in Suid-Afrika begin op die ouderdom van 7 jaar oud. So jy kan gedagvaar word in jou eie naam vanaf die ouderdom van 7 in Suid-Afrika. So ek sal nou baie versigtig wees wat ek sê oor 'n WhatsApp. Dit sluit kiberboelery in. Nog erger, dit kan krimineljuria wees wat dan 'n kriminele aanklag teen jou naam is, wat ook nou weer terugbeweeg na die Child Justice Act toe. Krimineljuria is soos 'n ernstige skending van jou menswaardigheid. Rasisme, seksisme, al daardie tipe goedjies. So dis baie belangrik om te besef dat kinders nie meer kinders is in Suid-Afrika nie. Weet jy daarvan, ek is net 'n kind. Ek het niks verkeerd gedoen nie. Ek kan niks verkeerd doen nie, is verby. Karla, en dan wat van die informatie en die inligting wat ons van onszelf aanlyn beskikbaar maak? So wees voorsigtig. En ons waarsku altyd ouers en kinders teen hierdie en mense in werksplekke. So as jy gaan kyk na, ek wil hê julle moet julle self verbeeld dat daar 'n billboard is. 'N advertensiebord langs 'n baie, baie besige hoofweg. En almal wat jou volg op die internet, op jou sosiale media platforms, almal wat jy ken in die regte lewe, ry verby hierdie advertensiebord op 'n daaglikse basis. Die advertensiebord is uitgeblink, daar's vuurwerke, daar's ligte, niemand kan hom mis nie. Aan die linkerkant van hierdie advertensiebord, 'n mooi groot foto van jou, jou naam, jou van, en die skool waartoe jy gaan, die maatskappy waarvoor jy werk. Aan die regterkant van hierdie bord, dit wat jy nou gaan doen en sê op sosiale media. So, voordat jy ietsie op daardie billboard sal sit, vra vir jouself die vraag, dit wat ek nou gaan doen op sosiale media, sal ek dit op hierdie billboard sit vir almal om te sien? As die antwoord ja is, by all means, go ahead, post away. As die antwoord nee is, moet dit nie publiseer in die eerste plek nie, maar beter as dit, moenie eers laat die inhoud ontstaan in digitale formaat nie, want digitale inhoud is gevaarlike inhoud. Want sodra inhoud digitaal word, is dit buite jou beheer. Jy verloor beheer oor daardie inhoud. Wie sê jy sit nie 'n foto op Instagram, binne 5 sekondes delete jy daai foto en daar is iemand wat 'n screenshot reeds geneem het daarvan en op 20 ander WhatsApp groepe gepubliseer het nie. Die volgende oggend word jy wakker en jy's 'n meme reg deur Suid-Afrika en jy kan nie verstaan hoekom nie. So net volgens wetgewing, vir iets om geag te word as gepubliseer, moet net een ander persoon dit sien. So ek sit nou as tyd is op Facebook een ander persoon sien, het word geag gepubliseer. Ons begin dit dieselfde behandel as iets wat jy sal behandel op die voorblad van 'n koerant. En weer eens vra jy vir jouself daai vraag, dit wat ek nou op sosiale media sal sit, sal ek dit op die koerant sit, of sal ek dit graag wil sien op die voorblad van 'n koerant, die koerant wat my ma en my pa, my baas en my juffrouens elke liewe dag van hulle lewe lees. So wees versigtig wat jy daar op sit. Digitale inhoud is gevaarlike inhoud. Karla, dankie vir die waardevolle kennis wat jy met ons kom deel het vandag. Ek dink 'n hele nuwe wêreld gaan vir my oop met dit en ja, dankie vir jou tyd wat jy met ons kom spandeer het. Baie baie dankie. Kom ons lees saam. Rus 'n bietjie op die 7de dag. Jy mag nie op die Here se dag sommer net doen wat jy wil nie. Dit moet 'n dag wees waarop jy bly is. Jy moet daardie dag aan die Here afstaan. Jy moenie met jou gewone werk aangaan nie. Jy moenie op daardie dag besigheid doen of transaksies sluit nie. As jy die Sabbat so deurbring, sal jy bly wees dat jy aan die Here behoort. Jy sal sorg dat alle mense oor die hele wêreld jou ken. Ek die Here beloof dit vir julle. Een van die eerste dinge wat ons van die Here leer as ons die Bybel oopmaak is dat hy 'n manier van lewe het. Uit sy rus uit, werk hy. Hy skep, en dan rus hy weer. En toe hy besluit om vir homself 'n volk te kry, uit slawe uit, het hy hulle gekies, nie tot saligheid nie, maar tot diens, om 'n getuie te wees vir ander mense, en vir ander volke. En hy gee vir hulle instruksies, wette waar volgens hulle moet leef, 10 van hulle. En een van die groot 10 was, 'n aanhaling wat Jesaja vir ons gee. Rus 'n bietjie op die 7de dag. Moenie met jou gewone werk aangaan nie.
En die rede was om 'n getuie te wees, en dit was baie vreemd vir al die volke rondom Israel, dat hulle op so 'n manier lewe. En die Here wou sy lewe vir hulle gee. Hy wou hulle help om op 'n manier te lewe wat vir hulle lewe gee. En was nie so seer dat hulle die wette gehou het nie, maar die wette het hulle gehou. En toe kom Jesus. En hy hou die Sabbat. Nie op die manier waarop mense gedink het die Sabbat behoort gehou te word nie, want hulle het soveel klem geleë en eintlik soveel wette om die Sabbat gemaak, sodat jy nooit sal kom op die plek waar jy die Sabbat breek nie. Jy mag net 'n sekere afstand loop, jy mag nie genees nie, en Jesus breek van hierdie wette en hulle sê hy hou nie die Sabbat nie. Maar hy wys ons eintlik hoe om regtig die Sabbat te hou en wat dit beteken om regtig te rus. En hy vat dit verder. Dis nie net vir een dag 'n week nie. Elke dag moet jy geleenthede skep en moet daar spasies wees waarin jy rus. Waarin jy nuwe energie kry om mee te leef. Vir sy disippels sê hy in Markus 6, hou op om te, hy dring aan by hulle, dat hulle sal ophou om goeie dinge te doen, om mense te help, omdat hulle dit oordoen, en dat hulle net sal een kant kom, sodat hulle sal rus. Dis 'n lewenswyse vir Jesus. Hy lewe met 'n ritme, met 'n siklus vanuit rus uit. Hy werk nie na 'n rus toe nie, maar hy werk vanuit sy rus. Vanuit sy rus begin hy te werk. En so gee hy vir ons 'n voorbeeld deur sy leer, maar ook die manier waarop hy geleef het. Nou ek weet nie of hierdie idee belangrik is vir jou nie, en of 'n deel is van jou lewe om so gebruik wat jy het om dit te doen nie. Ek het groot geword met hierdie idee. Dit was half afgedwing. Wel, dit was deel van ons land se wet. Dat jy nie mag besigheid doen byvoorbeeld op 'n Sondag nie, mag ook nie sport doen op 'n Sondag nie. Ek onthou hoe groot dit was en toe ons teen die mense down under rugby sou speel en dit op 'n Sondag sou plaasvind. Op die kerkraad was dit bespreek. Gaan ons luister of gaan ons nie luister na die uitsending toe nie. Van die Springbokke het gesê, hulle stel hulle self nie beskikbaar nie, hulle gaan nie speel, want dis heilige dag, en jy doen nie sulke dinge op daai dag nie. Maar tye het heeltemal verander, en een van die groot redes daarvoor was die wind wat gewaai het oor die hele wêreld. Dis 'n idee, en as niks so kragtig soos die idee wie se tyd gekom het nie, en die idee was demokrasie en menseregte, en agter dit is die idee dat ons nie eintlik vir mense moet sê wat hulle moet doen nie. Hulle is nie kinders nie, hulle kan vir hulle self besluit, en dat daar 'n groot verskeidenheid van mense is. Almal glo nie in hierdie idee nie, en kom ons maak dit oop en ons verander dit. Besigheid in die kan nou plaasvind op 'n Sondag. Dit het nie 'n groot verskil in ons lewens gemaak nie, want ons het gevoel maar, jy kan dit op 'n ander dag doen, en ons het soort van aangegaan. Maar, tye het sedert daai tyd ook nou weer verskriklik baie verander. Daar het 'n nuwe golf reg oor die hele wêreld gespoel. Tegnologie. En skielik is dit nie meer so dat ons nie baie opsies het nie, of baie toegang het nie. Deur tegnologie, jou slimfoon, het jy die grootste biblioteek in die wêreld. Toegang tot kennis, enige oomblik, enige tyd, enige plek. Skielik kan jy besigheid doen. Jy hoef nie meer in 'n tou te gaan staan by die bank nie. Jy kan geld oorplaas van jou foon af. Jy kan besigheidstransaksies, jy kan koop, jy kan verkoop. Jy kan kontak maak met mense enige tyd, enige plek. Nou vir baie van ons wat nie 50 jaar terug geleef het nie, is dit so wat daarvan. Dis groot. Ek onthou, ons op die plaas 'n lyn gedeel het met 20 ander mense. So 20 mense wat op daai pad bly, deel dieselfde lyn. Dit was, jy kon nie praat wanneer jy wil nie. Jy moes wag vir jou kans.
Jy kon nie praat so langs wat jy wou nie. Jy kon nie met enige iemand gepraat het nie. Het was heel ander tyd gewees. Vermaak. Skielik het ons toegang tot enige vermaak. Enige tyd. En COVID het ons getref en skielik was ons in hierdie wêreld ingedwing gewees. En het ons daar geleef. En dit het 'n groot effek op ons almal gehad. Ons leef nou in 'n nuwe wêreld. En 'n groot vraag is die verband tussen die Sabbat en tegnologie. Het dit enige verband met mekaar? En is dit nog belangrik? Het alhoewel tye verander, is daar sekere goed van die lewe, beginsels wat vas bly staan. En een van hulle is hierdie groot idees van hoe ons moet lewe wat ons by die Here kry. Jy weet, as Lukas oor Dawid praat, dan sê hy dat Dawid het sy geslag volgens die raad van God bedien. Die raad van God verander nie. Die geslag verander, die tyd waarin ons leef. En ja, ons weet, daar is baie goed wat gekom het deur die tegnologie. Daar is ook sleg wat gekom het deur die tegnologie. Maar miskien vandag iets wat nie so bekend is nie, of wat almal nie van bewus is nie, wat meer na die grond toe gaan van ons bestaan, wat verander deur tegnologie. Deur te kyk net na hierdie drie goed kan ons dalk 'n beter verstaan kry hoekom die Sabbat so belangrik is en hoe om die Sabbat te hou vandag. In die eerste plek, tyd. Ons belewenis van tyd het verander deur die versnelling wat plaasgevind het deur tegnologie. Dink byvoorbeeld net aan vervoer. Lang gelede was Europa 4 weke weg per boot. Daarna is Europa 12 ure weg deur die vliegtuig. Vandag is Europa 'n paar sekondes weg deur Zoom en ek hoef nie eers fisies te gaan nie om daar te wees, by iemand te wees. Besigheid kan gedoen word. Ek hoef nie meer soontoe te gaan nie. Ek hoef nie meer daai konferensie by te woon, soveel geld te betaal, soveel tyd in te sit nie. Skielik kan ek dit doen aanlyn. Besigheid 24 uur 7 dae week is dit oop om te doen. Nou, vir ons kalvinistiese werksetiek waarmee baie mense van ons sit, al het jy nie eers groot geword met kalvinisme nie, is dat werk 'n baie goeie ding is. En eintlik een van die grootste sondes is om tyd te mors. Ek meen, ek weet nie of jy groot geword het met hierdie idee. Ledigheid is die duiwelse oorkussing. Ek het hoeveel keer gehoor, moenie daar rond staan nie, doen iets. Nee, jy moet besig wees. En as jy dink tyd is geld, dink net daaraan. Elke oomblik kan jy nou werk. Elke oomblik kan jy geld maak. En die effek daarvan is groot op ons. Vermaak byvoorbeeld. Die hele aard van vermaak het verander. Ek onthou, as kind, het ons 2 keer fliek toe gegaan per week. Een keer inry toe en een keer kon ons theater toe gaan. Dit was 'n groot storie. Jy het aangetrek. Jy het na 'n spesifieke plek toe gegaan. Wat jy gekyk het, maak nie saak nie, want dis al wat daar is om na te kyk. En dan het jy dit saam met ander mense gedoen. Die hele aard van die vermaak het verander. Die hoeveelheid, jy kan soveel as wat jy wil. Wat jy kyk, jy kan kies wat jy wil. Jy kan die plek wat jy tyd, die tyd wat jy wil. Dit is totaal anders. Dit bring 'n versnelling mee, kennis. Ek onthou, ek het met my navorsing wat ek gedoen het, het ek die voorreg gehad om my eie losie te hê waarin ek van my boeke kon toesluit in die biblioteek en as daar van die boeke is waarop ek afkom wat die biblioteek nie besit nie, sal hy by ander boeke leen, selfs al beteken dit van oorsee af boeke in te kry. Maar dit vat tyd en ek moet wag. En die
eer om daai toegang te hê tot daai kennis. Vandag kan enige persoon toegang kry tot enige oomblik. Wat is die effek van ons belewenis van tyd? Wel, daar's name daarvoor, YOLO en FOMO. YOLO, you only live once. FOMO, fear of missing out. Loop so saam. Dit bring mee dat ons meer goed in minder tyd wil doen. Goed, vat nou baie minder tyd. Nou wil ek baie meer doen. Jy weet, want dit sou logies gewees het. Ons gaan nou baie meer tyd op hande hê. Want ons het nou tegnologie, dit vind soveel vinniger plaas. Presies die teenoorgestelde effeks besig om plaas te vind. Ons het minder tyd. Ons het 'n skaarste van tyd. Hier is wat navorsing toon. Die meeste van ons voel ons is gejaagd. Ons het nie genoeg tyd nie en ons is onder druk. Ons beleef stres. Ons belewenis van tyd is totaal anders. En dan is daar ons belewenis van spasie. Nou spasie, fisiese spasie word geskep deur twee groot belangrike goede. In die eerste plek is jou sintuie. En deur die organe van jou sintuie beleef jy waar jy is, die plek waar jy is. Daardie belewenis bring oombliklik 'n oriëntasie mee. En dit gebeur onbewustelik. En dit is 'n oriëntasie deur swaartekrag, wat swaartekrag jou gee. En dit is 'n sin van wat is agter my, wat is voor my, wat is bo my, wat is onder my. En dit laat jou beleef, ek is nou hier. Nou wat deur tegnologie verlore gaan, is hierdie totale oriëntasie en dis nie meer 'n geheel mens ervaring nie. En wat ek bedoel daarbij is, nie meer al jou sintuie werk nie. Dis eintlik wat jy sien en wat jy hoor. Maar die ander sintuie word uitgeskakel. En 'n mens sal dink, ag maar wat maak dit saak om te vat? Wat maak dit saak om te ruik? Jy weet dan, wat maak dit saak om te proe? Dit maak 'n groot verskil. Want dit jou hele belewenis verander. In die woorde wat gebruik is 'n desensitization en 'n decontextualization wat plaasvind deur die mens, sê die sosioloog. So die plek maak glad nie meer saak in die belewenis nie. So dit verskraal die belewenis. Ek sit nou die dag met iemand aan praat en ek sê vir hom, "Skus man, maar waar is jy nou?" Want ek sien in die agtergrond en ek ken jy, ek kan nie uitmaak wat is dit nie. En hy lag en hy sê, nee, hoor, so jy skep jou eie agtergrond. Ek sit in my studeerkamer. Die plek maak nie meer saak waar jy is nie. Ek dink aan die universiteite vandag. Hoeveel van die universiteite het nie meer geboue nie? Hulle het gradeplegtighede en daar ontmoet studente mekaar vir die eerste keer na 'n paar jaar in persoon. En die docente het gewissel dit. En wat gebeur op so 'n plek? Wat gebeur deur so 'n ervaring? Waar 'n plek nie meer saak maak nie, waar al jou sintuie nie meer ingespan word nie. Wel, daar is nie 'n geskiedenis nie. Stories gaan verlore. Dink 'n bietjie hoe verskil dit teenoor iemand wat op die universiteit moet gaan bly in die koshuis met haar vriende. Hoeveel stories, hoe word jou geheue nie gevoed nie, jou ervarings nie gevoed nie. Al daai goed is deel van jou identiteit. Ek meen, soveel ouens loop nou nog met die naam en die bynaam wat hulle gekry het op universiteit. Soveel mense gaan nou nog terug na reunies toe, net weer om te ontmoet en terug te gaan na daardie stories toe, wat hulle gevorm het, wat belangrik is vir jou. As jy dit nie het nie, is dit leeg. Soveel. Jou lewe raak dun, raak vervelig. Jou lewe skuif deur hierdie manier na 'n virtuele belewenis toe, wat net in jou kop plaasvind. Maar nie deur jou hele mens wees nie. Dit het 'n groot effek op die derde ding, op ons verhoudings. Wel, op baie maniere. Die spoed van verhoudings skuif. Ek onthou, ek die brief moes skryf.
en dit weke gevat het, net om 'n afspraak te kan kry deur briewe te skryf. Nou staan jy in die oggend op en as jy 'n jong mens is, weet jy nie eers of jy vanaand dalk uitgaan saam met iemand op 'n date. So vinnig kan dit gebeur. Dis 'n SMS, 'n WhatsApp weg. En dit gebeur met jou. Ons het baie meer kontak met mense. Dink aan verhoudings. Ons het vandag in 'n uur meer kontak met mense as wat jy 100 jaar terug 'n hele maand mee kontak gehad het. En dink wat se effek het dit nie op ons as ons werk na die huis toe skuif nie. Hier is wat die navorsing toon. Ons eet vinniger. En ons eet nie meer alleen nie. Wat ons multitask. So ons sal eet terwyl ons werk of ons sal sit voor die televisie terwyl ons eet. Ons slaap minder. Ons kommunikeer minder. Ons praat minder met mekaar. Ons het ook nie meer tyd om stories te deel nie. So daar's nie meer diepte gesprekke wat besig is om plaas te vind nie. Ons bly by die feite en die lewe raak oppervlakkig. Dit is die groot effek van die groot effek wat die tegnologie op ons het. So 'n nuwe manier van lewe met 'n Sabbat. Miskien 3 groot vrae wat jy vir jouself moet uitklaar, wat jou sou kan help en lei. Wat is my manier van lewe nou? Dit is om te reflekteer. Miskien 'n audit te neem van jou lewe, te kyk hoe jy eendag leef. Watter rol speel die manier van lewe op jou lewe? Wat se effek het dit op jou? Jy is die mens wat jy is as gevolg van die manier waarop jy lewe. En hier is 'n baie interessante ding dat ons totaal oorskat en onderskat wanneer dit kom by die lewe, dat daar 'n baie groot gaping is dikwels tussen die realiteit van wat ons regtig doen, hoeveel tyd ons regtig voor die skerm spandeer, waarna ons regtig kyk en dit wat ons dink ons doen. Wanneer jy dit doen, kan jy tot die ontdekking kom van die ritme, die manier, die gewoontes wat ek in my lewe het. En jy kan agterkom watter leemtes staan of jy regtig in 'n ritme lewe van werk en van rus. Of jy regtig ontkoppel, laat gaan en nie die gewone gang van jou lewe gaan nie. En dan is daar die uitnodiging om 'n Sabbat in jou lewe in te bring. En die Sabbat gaan oor 2 groot goed. Dit gaan nie net oor wat jy nie moet doen nie, maar dit gaan ook oor wat jy moet doen. Nie jou normale gang nie, maar iets anderster wat jy moet doen. En hier is die 2 groot vrae as dit kom by die Sabbat. Ek onthou my van wat deur wat te doen. Ek onthou my van. So die Sabbat gaan oor onthouding. En dit gaan oor die onthouding van die normale gang van jou lewe, van die werk wat jy besig is om te doen. En dit wat jy besig is om elke dag te doen. So, as dit kom by die tegnologie, sal dit kom by die skerm. Wat jy na kyk en hoeveel tyd jy spandeer aan dit wat voor die skerm. Want dit is waar kan ek my nou onthou van dit? Nou, hoe sal dit wees? As jy 1 keer 'n week, 'n dag, ontkoppel, afsny van tegnologie. Niks daarvan nie. As jou eerste reaksie is, is onmoontlik. Ek sal dit nie kan doen nie. Is 'n groot vraag. Is jy verslaaf? Want dit is die eerste teken. En as jy sê nee, maar ek moet dit doen en ek moet werk en ek moet wat. Ja, dit gaan oor dit. Om af te sny. Weekliks, daagliks. Nou, tegnologie vir my baie keer is soos lugbesoedeling in die stad. Jy kan nie wegkom van dit af nie. Al wat jy kan doen is om probeer om dit beter te maak. Ons kan nie totaal afsny. Ons kan nie
Daar is mense wat probeer Amish, wat sê nee, ons gaan geen rekenaars toelaat nie, geen televisie toelaat nie, en daar die afsnijding is ook nie goed nie, en haal jou heeltemal uit die wereld uit, jy leef in jou eie wereld, droomwereld, maar dit gaan oor dit te skeduleer, en te sê, maar goed, ek staan soveel tyd, ek blok hierdie tyd uit, hierdie 3 ure, is om my e-posse te antwoord, en om te surf, of wat jy ook al voel, jy graag aan tyd wil spandeer. Jaarliks kan het goed wees om vir 1 week of 2 'n goeie detox te doen en heeltemal uit te skakel, af te skakel vanuit die lichaam. So dit is wat ek myself van moet onthou, tot watter mate onthou ek my van wat, besluit self en groei daaraan. Maar wat moet ek begin oefen, beoefen, wat moet ek deel maak van my lewe. Dallas Willard sê, fasting is feasting. Dit is natuurlik 'n aangeleerde smaak wat jy moet ontwikkel, om op 'n nuwe manier kontak te maak met die lewe en blydskap te vind in ander tipe goed. En die groot ding gaan om hierdie ding, is om hierdie tyd en hierdie spasie te skep, in tyd en in plek waarin jy te doen kry met die mooi, die goeie, die wonderlike, die kragtige werk van God. En die eerste plek daarmee is in die skepping. Die skepping is die eerste Bybel. Vandag word daar gepraat van 'n bospad wat jy kan neem. Wat met jou gebeur as jy net tussen 'n klomp bome kom en loop? Groot goed gebeur in jou brein. 'N groot goed word vrygestel binne in jou. Al jou sintuie word aangeskakel. Dit is presies die teenoorgestelde as waarmee tegnologie jou neem. En dan met mense te doen te kry. Net om saam met ander mense te wees. Daar's 'n ou tradisie in die Judo-Christen tradisie, dat jy hoef nie goed te sê nie, maar net om saam met mense te wees. Om saam met mense te eet. Eet met die bewussyn. Is deel van die natuur. Dis dankie vir hierdie groot geskenk wat ek ontvang van kos. Baie dankie dat plante of diere moes doodgaan sodat ek moes lewe. Dis 'n viering van jou eenheid met die skepping, met die heelal. En dit skep 'n dankbaarheid en 'n bewussyn, 'n ander soort bewussyn, as jy smil aan jou kos en dit regtig proe. Teresa van Avila het gesê, if you eat, eat. Wees daar, proe dit. En natuurlik is dit die tyd vir stories, want ons het nooit tyd nie, om te luister. Hoe gaan het met jou? Wat so groot en goeie goed het met jou gebeur die afgelope tyd? Wat is uitdagend in jou lewe op hierdie? Waarvan hou jy regtig? En dan is daar daai groot oop spasie om net te wees wat ons nodig het. 'N leespasie, ontlediging wat moet plaasvind in ons, om alles waarmee ons besig is, die geraas van ons kop en alles te laat gaan en net oop te wees vir dit wat na ons toe kan kom, is net wees in hierdie plek. So hier is die uitnodiging. Jou siel reis per voet, het iemand 1 keer gesê. So pas jou pas aan. Jou siel het dit nodig. Jou siel het dit nodig. Begin ergens met iets. Eers met die groot idee van 'n ritme. Die groot idee dat hierdie ritme rus insluit. En wat rus regtig behels en hoe jy dit kan. Verbeel jouself. Daar's 'n klomp mense, jy is deel van 'n klomp ander mense wat moet spasie in hulle lewe leef in 'n gejaagde en 'n afgesnyde wêreld deur die Sabbat te beoefen. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir die lewe wat jy vir ons gegee het en dankie vir die woord en die lewe wat ons lei in die lewe in. Help ons om te sien
agter te kom bewus te raak. Geef ons die krag, die verbeelding, die moed om het in te stap. In die naam van Jesus. Amen. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van die Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Gees met jou wees en bly. Amen.